Vanoggend wil ik graag met u praten over een onderwerp wat ons al die recht van die kwartaal af aangeroer het. Dit gaan oor betrokkenheid in. Dit gaan oor ons gemeente en dit gaan oor die vraag vandag, waar pas jij in die gemeente? Ewe, dis nie sommer dit vir kerk toe gaan nie. Een kerk is specifiek daar in opdracht van die Here gewees. En ek gaan net nou een bietjie meer daar oor praat ook. Maar die vraag wat ons vandag moet beantwoord en wat ons kan beantwoord, waar pas ek in hierdie gemeente as jy besoeker is? In die gemeente wat jy verteenwoordig vandag. So maak jy saak waar jy is of waar jy vandaan kom nie. Waar pas jy in? Ek het een paar inlichtingstukke daar van een vorige preek wat pastoor Tertius gepreek het, het ek toestemming gekry om dit vanoggend weer te herhaal. Jy weet, so vroeg as 1791 het verskeie wetenskaplikes en ingenieurs beplan om een voertuig te bou wat dier een engine aangedry word. 2000 jaar gelede het die Here Jesus besluit, hy wil die kerk op aarde stig, wat dier sy gees aangedry word. Houd het in gedachte, 2000 jaar gelede al. In 1886 is die eerste voertuig op die pad getoets. En ons lees van die eerste gemeente, nadat Jesus die hemele in gevaar het, lees ons van die heel eerste gemeente daar in Handelinge, wat dier die Here self, en ek geloof elke gemeente is dier die Here self, geplant. En hy sê van hierdie, en menigte van die wat gelowig geword het, was een van hart en siel, en die een het gesê dat iets van sy besitting sy eie was nie, maar hy het alles in gemeenskap gehad, want niemand was behoeftig onder hulle gewees nie. Dit was die gemeente wat God daar gestig het. En luister wat was voortvloeiend uit hierdie eenheid van 'n gemeente. En met groot krag het die apostels getuienis gegee van die opstanding van die Here Jesus en groot genade was oor hulle. En ons lees in dieselfde gedeelte van hierdie gemeente, wat die Here Jesus, die groot wetenskaplike, die grootste ingenieur van alle tye, hier op aarde geplant is, waarvan u en ek vandag ook deel is. Nou hierdie het bekend gestaan as die motorwagen, en het was deur Karel Benz gebou. Karel Benz. Na Karel Benz se bekering, het hy Fortuners begin bou. Ek wil dit vir julle sê. Maar dit is Karel Benz, wat die motorwagen gebou het. Dis wat hy hom genoem het. En vir die eerste keer lees ons daar, met die ontstaan van die kerk, het hy die mense wat deel uitgemaak het van die kerk, Christene genoem. Prys die Here. Dis hoe hy gelyk het. En broeders en susters, ons kan in die Bybel gaan kyk hoe daai gemeente gelyk het. Weet, as ek het nog een gedeeltekie vir kan lees daar uit Korintiërs wat my nou byval, kom ons gaan kyk daar, as hy sê in die volgende hoofstuk, hy sê, en daar was niemand van die ander wat hulle gewaag het om by hulle te voeg nie, maar die volk het hulle baie geëer. Wow, wat een groep mense moest dit nie gewees het nie. En daar was meer en meer en mag die Here God van vandag af weer ons besluit. Dis die moeite werd om meer en meer siele by hierdie gemeente te voeg. Omdat hy ons kan vertrou. Hy sê, en daar was meer en meer gelowiges in die Here bygevoeg. Menigtes van manne, sowel as van vroue. En luister weer, hierdie eenheid van hierdie gemeente, sodat hulle die siekes op die strate uitgedraai het, en op bedde en in draagbare gelê het, met die bedoeling, as Petrus sou kom, al was dit net sy skaduwee op iemand sou val, hulle gesond sou word. Wow, dis die kerk, wat die Here Jesus ingestel het, en nou vraag myself weer die vraag af, waar pas ons in, by dit wat God, deur Christus Jesus, meer as 2000 jaar gelede begin het. Die basisse werking van hierdie motorwagen, gebouw in 1886, is precies dieselfde as die mees modernste machine of engine wat in 2019 gebouw is. Precies dieselfde. Die basisse werking daarvan. En die basisse werking van die gemeente behoort ook nog precies dieselfde te wees as wat Jesus ingestel het in die boek
Handelinge. Niks behoort te verander nie. Moet nie iets probeer verander nie. Want dan gaan het nie werk nie. Deur die jare heen het hulle probeer afwijk van hierdie basiese begin wat die motorwagen van Karel Benz wat hy gebouw het. En dit het nie gewerk nie. Daar is die engine, een viercilinder engine. Kijk het wat gebeur in hierdie engine, hierdie complexiteit van wat al reeds in 1886 op hierdie wijze gebouw is. Door de revoluties van 2000 revoluties per minuut is daar 33 ontploffings per seconde per een cilinder. Dit is geweldig baie. Dit gee 133 ontploffings per seconde. Een seconde. As die voertuig een bykie beweeg na 3000 revoluties per minuut, is het 50 ontploffings per seconde per cilinder, wat 200 ontploffings per cilinder is. Is het nie ongelooflik nie, broeders? Kan jy ervaar wat die ontploffingskrag van Godse gees in ons hart en in ons kerk kan wees? Kan jy ervaar as jy kyk na die doelwit wat die Here gehad het vir sy gemeente, wat hy gesê het, gaan die wêreld in, verkondig, wat die mense geëer het, hulle was bang vir hierdie mense, wat het geweet, hier is 'n krag in hulle teenwoordig, wat hulle nêrens anders kon vind nie. Hierdie kratos ontploffingskrag van die Here wat in elke van ons wat betrokke is, by hierdie motor wat God gebou het, om die wêreld tot bekering te bring. Waar? Pas ons in. Het maak nie saak hoe groot die voertuig is nie. Het maak nie saak waarvoor die voertuig gebouw is nie. Die basisse werking van daar die engine is nog steeds dieselfde. En ek sê weer, die basisse werking van Godse bedoeling in die kerk behoort nog dieselfde te wees. Dit hoef nie te verander nie. Dit moet nog dieselfde wees. En die kerk van Jesus werk op diezelfde beginsel. Die Heere gebruik die complexe werking van een lichaam om dit te demonstreer. Daar waar jy en jy, jy sit in die banke, hier waar ek staan, jy is nie sommer net een mensie, jy is een complexe samenvoeging van anatomie en fysiologie wat maak dat jy vandag kan sit en staan, kan sing en praat, kan eet en loop en vanavond uit die bed te klim en te kan slaap. En God gebruik daar die complexiteit van een lichaam om dit wat hy in gedagte het vir hierdie gemeente en elke ander gemeente in Pretoria om te sê, wat is sy bedoeling eindelijk? Hy sê, een kort hier so, want net soos die lichaam een is en baie lede het en al die lede van die een lichaam alles hulle baie een lichaam is so ook Christus. Christus verdeel om jyself tussen verskillende mense en kerke nie. Hy is een vir ons allemaal en daarom moet ons vandag rondkyk. Kyk na allemaal rondom jou en sê vir jyself, ek behoort een te wees met elke persoon in hierdie kerk. Maak jy saak wie hy is en wat hy is en van waar af hy kom nie. Want ook die lichaam is nie een lid nie, maar baie. Daar is daar die engine van daar die Mercedes-Benz. Jy kan nie een van die komponente minag en dink jy kan het wegvat. Nie. Daar die ou klein, dit is een ou plastiese stukkie daar. As jy die engine by mekaar sit, kan jy nie dink, ach, dit is nie nodig nie. Haal een bykie uit en jou voertuig gaan nie staart nie. Want dit is waar die vuur vandaan kom. So klein, jy kan nie sê, ach, weet jy wat, hierdie ou goeikies hier, weet jy wat noemen mense dit nie? Maar anyway, jy kan nie een van hulle uitlos, want as jy daar nie uitlos, gaan alles daar nie reg werk nie, en hy engine gaan oppak. Broeders, dan maak jy saak, wat jy doen in een gemeente nie, een deurwagter, een parkeeraanwijzer, jy vorm deel van een machtige werking, wat ontploffingskracht in Christus het. Daar jou dingiekie daar, hy sommer een ander kleur, hy lyk so onbelangrik, ne. Maar hulle noem hom een filtreerder, een filter. Haal hom uit jou voertuig het en kyk hoe ver kom jy. So elke deel van hierdie lichaam by mekaar gevoeg, vorm daar die krachtige engine machine, wat daar die
duisende ontploffings per seconde kan handhaaf oor 'n afstand van duisende, duisende, duisende kilometer. As jy vandag in jou voertuig klim en jy gaan huis toe, probeer bietjie die aantal ontploffings stel tot jy by jou huis kom. Kom ons maak het makkeliker. Probeer bietjie die aantal ontploffings stel tot jy hier om McDonald's op pad huis toe is. Onmoontlik. Die kerk is in staat tot die onmoontlike in die menslike oë. As ons ons plek kan vasstaan en hierdie engine kan vorm, maar daar die engine kan nie alleen staan nie, al is hy saamgevoeg. Al is al die lede saam en een, as hy nie in 'n orgaan geplant word wat werk of aksie het nie, beteken hy niks nie. Daarom is dit ons bedoeling, dit is ons opdrag van die Here, om nie net hierdie engine op te lei nie, maar om die engine te gebruik, om siele te red, om te bid vir siekes, om te bid vir probleme, dat die heerlike krag, die ontploffingskrag van die Here sal begin stuig in hierdie omgewing, en waar jy ook al in jou kerk is. Dat die rook van Godse heerlikheid sal opgaan, en die mense sal bewus word, hier gebeur iets, want hier is 'n engine wat gesond loop. Maar nou het God elkeen van die lede in die liggaam gestel, soos hy gewil het. Broeders, as jy nou die beste ding in jou hele lewe wil doen, gaan vra voor vanaand se diens vir die Here, waar pas ek in, Here? As almal een lid was, waar sou die liggaam gewees het? Maar nou, is daar wel baie lede, maar net een liggaam. En as jy nog gekyk na die gedeeltes in Korintiërs Handelinge wat ek vir u gelees het, sal jy sien, die Bybel praat, die Here praat eers oor die lede, oor die mense wat hulle plek gevind het, wat daardie ontploffingskrag laat veroorsaak, en dan praat hy eers van die apostels, hy praat dan eers van die leraars en sê, en hulle het. Broeder, ons kan nie sonder u nie. Geen predikant of pastoor kan er sonder sy lidmate nie. Dis onmoontlik. Want dan is die dood daar. Ons het u nodig. Ons het u nodig. So wat ons Jesus nodig het, het ons elkeen van die liggaam nodig. En as een lid ly, dan moet al die ander lede saam ly. Want as daai filter uit daardie engine uitgehaal word, dan ly die hele engine daaronder. Bote waar is jy? Ek praat reg, nê? As ek my, kan ek my filter uithaal om geld te spaar? Wat gaan gebeur? Hy gaan my baie geld kos. Jy sien, ons kan nie. Daar is bedieninge wat ons moet begin volstaan in hierdie gemeente, om werklik waar die profetiese woorde wat die Here oor hierdie gemeente uitgespreek het, in vervulling te laat kom. Maar julle is die liggaam van Christus en lede afsonderlik. Want ons is medewerkers van God, die akker van God, die gebou van God is julle. Waar pas ek in, Here? Waar? Word deel van 'n goed gevormde en werkende liggaam. En ek wil vandag vir u sê, broeders, ons hoof motief in hierdie gemeente is om by die Here te hoor, wat moet ons doen? Ons gaan kyk nie by ander plekke wat gebeur nie. Ons besoek nie eens ander plekke nie. Ek kyk nie eens ander preke op TV nie. Ons moet hoor wat die Here sê, hier moet gebeur, pastoor Tersius. Anders is dit Ikabod. Daarom wil ons u uitnooi en sê, word deel van 'n goed gevormde, werkende liggaam. So wat God gesê dit moet werk. Die liggaam is onvolledig indien een van hierdie organe nie funksioneer nie. Is ek reg as ek dit sê? As jy as gevolg van rugby jou knie beseer het, vra my, ek weet, jy kan nie so ordentlik opstaan in die oggende nie. Jy ou klein ou dingetjie hier wat hulle noem 'n knie. Ja, so af en toe as gevolg van ouderdom, kan ek nie eens 'n glas vashou nie. Want as 'n klein dingetjie, wat hulle noem 'n duim, jy weet, hy is so klein, jy kan nie meer sien van die, maar as hierdie, wat doen hierdie ding? Hierdie gewriggie, die joint nie werk nie, kan jy nie 'n glas vashou nie.
En dis wat die Bijbel sê, hy sê ons is een lichaam, maar ons is lichaam, ons is werkende dele gesamentlik. Ons kan nie, die kerk kan nie sonder enige iemand nie. En daarom moet ons begin hoor wat sê die Here, wat richting moet ons in beweeg? En as die Here sê beweeg hier die richting, moet ons mense betrokke maak, moet ons mense betrokke kry, om te sê help ons om in hier die richting in te beweeg, want ek is nie Superman nie, en is ook die Batman wat daar sit nie. Nog minder is ons Iron Man. Maak daarmee wat jy wil, ons is dienaars van die Here, wat moet doen wat God sê, maar ons het u nodig, broeders en sisters. En dit kan lei tot die dood van een lichaam. As iemand sy werk verbrand word, sal hy skade lei. Ongelukkig is dit so. En ek wil hê my broeders vat dit as 'n vermaning in die hart van die Here. As mense wat kerk toe kom, net om te kyk wat gaan verkeerd. En om iets daaroor te sê. Foei vir jou. Eindelijk wil so ver gaan, jy behoort nie eens in 'n kerk nie. Want baie dinge sal in die lichaam verkeerd gaan. Petrus moes baie dinge reggestel het. Dink maar Ananias en Safira, terwyl hier die lichaam in aansien was, by die hele lichaam, kom hulle in lieg oor hulle geld, en die Here het hulle aangeraak. Ja, daar gebeur baie dinge, wat hy altyd volgens allemaal reg is, maar ons is mense, maar as ons saamwerk, en ons is saam, weet jy wat, dan gaan die ontploffende krag, afgesien van ons onvermoe gaan God werk. Hy soek nie specialiste nie. Hy soek die professionele mense nie. Hy soek gewillige mense. En met gewillige mense kan hy meer uitdruk oor iemand wat krities by hierdie deure inkom en net wacht vir iets om verkeerd te gaan. Van die oomblik as iets gebeur. Die bulle het gister met 14 man gespeel. Die ou wat afgejaag het was volgende hier, nog steeds vol vuur, om te gaan speel. En daar is seker mense wat wil kritiek, maar ek wil vandag vir u sê, God is een God vol humor. Hy lag vir die sondaars, maar hy lag ook saam met sy kinders. Psalms 2 kom, hy sê, ek lag vir die wat aan ongeregtigheid lewe, want ek weet waar hulle op pad is, maar hy lag ook saam met sy kinders, omdat hy bly is, en is ons kinders. As iemand sy werk verbrand word, sal hy skade lei. Daarom moet ons 'n keuse maak vandag. Broeders en susters, die Here sy plan het nog nooit verander nie. Die werking van hierdie gemeente en die bediening waarby jy betrokke is, is nog steeds precies dieselfde in die oë en in die hart van die Here en in die wil van God, wat het was in handelinge, niks het verander. Dit is nog dieselfde God, dit is nog dieselfde Heilige Gees, dit is dieselfde Jesus wat gesterf het, dit is dieselfde Jesus wat opgestaan het, en dit is dieselfde Jesus wat sy kerk geplant het. Dit het nie verander nie. Maar iewers in die Bybel kom en sê, maar die een wat verander het, is jy. Want ons is medewerkers van God. Eindelijk hoe die tekst moet lees, hy sê, want ons werk saam met God. Ons mense raak by die kant, by die powerkids, by die kinderkerk, hulle werk saam met God vanoggend. Ons musikante, Wilco, allemaal van julle, wat vandag hier saam gesing het, en julle het nie vertoon gelever, julle het saam met God gewerk, om hier die mense aan een aanbiddingssfeer te kry, dat ons kan sê, you are the Alpha, and you are the Omega. So dat die engele kan begin saam sing met die volk, en so dat ek kan sê, ek woon onder die lofsange van my volk, maak jy saak wie wat sê nie hoor. Al is daar ook daar wat, vals speel, nie, dat was nie so nie, of Erna druk een verkeerde noot, of iemand sing vals aan hierdie kant, of aan daardie kant, jy weet, of, dit maak nie saak nie, ons is medewerkers, aan die lichaam van God kan hy sê, Amen. 1 Korintiërs 3 vers 9, want ons is medewerkers van God, die akker van God, die gebou van God is julle, wow, wat een voorreg, want niemand kan een ander fundament le, as wat daar gelee is nie. Dit is Jesus Christus, my broeders. As daar iemand is wat dink,
dat die fundament waarop ons wil bou as leiers van hierdie gemeente is anders als wat Jesus gesê het en gedink het, dan moet iemand ons direct kom praat. Want het is nie so nie. Maar wat ons graag wil doen, is om hierdie organisme, die werking van hierdie lichaam, op so'n plek te kry, dat die mense wat hier voorbij rij, die checkers sal raak sien nie, maar hierdie kerk, hulle moet begin praat, die kerk is daar by checkers hyperama nie, hulle moet sê, die checkers hyperama is daar by die kerk. Ja, amen. Is dit nie waar nie? Ja, ons gaan ook inkopie doen, maar ons gaan eers kerk toe. Ons geen is deelwees van hierdie lichaam, ons perceptie van kerk moet verander, man. Kerk is ingesteld door God. Ga lees handelinge. Daarom kom in die Hebreërs en sê, moet nie die gesamentlike bijeenkomste misloop, so wat jy die gewoonte aangekweek het, want God wil iets doen uit die gemeente uit. En as iemand op die fundament bou, goud, silver, kostbare stede, hout, hooi, stoppels, elkeen sy werk sal aan die lig kom. As iemand die tempel van God skend, hy praat hiervan, sal God hom skend, pas op wat jy van Godse kerk sê, jy weet, ek wil nou vir jy sê, weet jy, daar was een man met die naam van David, hy het geweet is die gesalfde, hy het geweet, hy het Goliath oorwin, hy het geweet wie hy is, maar toe die geleenthede gekry het, en sy manskap hom aangepor het, hier is die koning wat door God verwerp is, jy moet hom nou doodmaak, hier gee die Heer om jou, het hy gesê, ek mag nie die gesalfde van die Heer aanraak nie, as iemand die tempel van God skend, sal God hom skend, nie miskien nie. Want die tempel van God is heilig, en dit is julle. Steek jy hand op en sê, Here, dankie. Dankie, Here. Kyk 'n bietjie rond. Kyk 'n bietjie rond, ek nooi uit, kyk 'n bietjie rond na die mense om jou, en sê vir die Here, Here, help my om nooit die tempel van God te skend, dier een skinderstorie, een afbrekende tong, een verkeerde perceptie, of my onvermoe, want by, jy weet, die kerk is so belangrijk, Jesus Christus was eintlik die eerste kerk op aarde, maar Jesus' bediening kon nie voortbestaan het, as gevolg van mense wat by hom gestaan het nie, die Bijbel sê van hom en van Paulus, en daar was vermoeende vrouwe, wat Jesus' bediening financieel ondersteun het, het jy dit al gelees? Daar was vermoeende manne en vrouwe, wat Paulus' bediening ondersteun het. Ja, jou betrokkenheid kan ook, omdat jy besigheidsman en besigheidsvrou is, kan jou betrokkenheid wees, om hierdie kerk te laat groei van kracht tot kracht. Maar jy hoef nie geld te hê om het te doen nie. Jy kan ook betrokken raak, as iets in hierdie gemeente, Here, waar pas ek in? My ondersteuning moet ek gee, aan die prediking wat van hierdie kansel afgaan, en alles wat vanuit hierdie forum plaasvind en gebeur, hierdie tuin, dis 'n akker van God. En elkeen moet oppas, hoe hy daarop bou. En God het sommige, in hierdie gemeente gestel, eerste plek apostels, tweede plek profete, leraars, daarna kragte, kan jy sien, kragte kom prominent na vore, hy sê kragte, daarna genade, gaves van gezondmaking, helpers, regeringe, allerhande tale, ons eerste opdracht van die Here was gewees om mense op te lei binnen die volgende paar weke, om vir mense te kom bid en hulle na die Here toe te lei, of vir mense te kom bid wat siek is, by die salvende kracht op hulle hande, om hulle uit te neem, en hulle te gaan leer, hoe om Jesus te vind, en om hulle op te volg vir 'n paar dae, 'n paar weke, sodat hulle fondasie kan bou, op die rots Jesus, dis ons eerste tree wat ons gaan gee, om hierdie opdracht van God te vervolmaak, as 'n ontploffende, krachtige werkende gemeente, in Pretoria en omgeving, iewers moet ons inpas. Dan maak dit die saak waar jou voertuig en waar hierdie voertuig ry.
of jij als deel van hierdie voertuig, want als zou je uitbeweeg om je werk te gaan doen na hierdie dienst en eerst wacht tot volgende woensdag aan om hier te wees, is je nog steeds deel van hierdie lichaam. Is dit niet wonderlik nie? En die salvende kracht van Heere rust toch steeds op jou. En omdat al die andere leden deel is van jouw lichaam, waarvan jij deel is, gaan ons ook op een plek of te sê, Heere, niemand komt iets kort nie. Ek glo die woord. En gaan ons op een plek komen te sien, dat die vuurkracht van die Heere begin ontploffend in die gemeente werk. En waar ons ook al beweeg, en waar deur hier die kerk ook al mag gaan, of het nou door modderplasse is, of in die veld, of door diepe waters is, jy sal veilig by jou bestemming aankom. Kan iemand sê, amen? Yes. Yes. Daar is nie fortunate hierby betrokken, of een fortuner nie. God self is hierby betrokken, en ek glo met my hele wese, ek maak die verskoning vir hierdie boodskap vandag nie. Ek wil allemaal uitnooi, wat jou thuiste hier gevind het, begin die Heere vraag, waar kan ek betrokken wees, Heere? Al sou dit net wees, om vir een predikant, of een pastoor, of een werker by die deur, of een werker by die altaar wat ons gaan opleid, of die power kids, of die bid vir dienste, om net een uur elke dag, of 10 minute elke dag, af te sonder en sê, Heere, ek bid vir hierdie gemeente, ek bid vir sy herders, ek bid vir elke bediening, die sangbediening, ek bid vir die evangelisatie bediening, ek bid vir die vrouwens, ek bid vir die selgroepe, Heere, ek draal hulle op aan u en praat met God met intensiteit, dan sal jy ook veilig by jou thuiste aankom. Want ons kan nie sonder enige een van u nie. Waar pas jy in? My broeder, my sister, as jy een geest van kritiek het, gaan soek een plek waar jy in pas, asseblief. Maar ek kan jou waarborg, as jy jou geest van kritiek verloor nie, gaan jy baie gauw begin kritisch raak op daardie plek ook. Maar as jy geest van liefde het vir God, en een geest van liefde vir sy werk en sy teenwoordigheid, en as jy smagtend is in die ingrype van die Here in jou leven, elke facet daarvan, is die eerste plek, waar pas ek in, Here? Vader, baie dankie. Dankie dat die God is van hierdie kerk. Die God is van elke kerk in Pretoria. Want ons fokus op ons, Here, ons wat hier is vandag. En sê vir die dankie, dankie, dankie vir die bemoeienis, vir die vertrouwe wat in ons het. In Jesus naam. Amen. Tertius, ek is klaar. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way.